Goeiedag julle. Vandag gaan ons 'n opsomming doen oor buitelandse volita. Ons het dit al laas jaar bespreek. So hierdie is slegs net 'n klein opsomming daaroor en hersiening om jou geheue te verfris. Maar voordat ons dit gaan doen, gaan ons net eers kyk na die aktiwiteite van die vorige les se memorandum. Hierdie een was 4.3 ikonne na atraksies se PowerPoint slide se aktiwiteit wat jy LMS gedoen het. As ons gaan kyk na die eerste vraag, het dit gesê noem die stappe wat jy bestuur gedoen het om universele toegang te verleen teenoor opsigte van 1.1 akkommodasie en 1.2 aktiwiteite. So 1.1, die skale is oorgedoen om dit heeltemal rolstoelfriendelik te maak groot storte met krane by die ingang 'n aparte toilet vir gestremdes groot bewegingspasie vir rolstoel en aan enige ander relevante antwoorde wat uit die geval studie uitgekom het 1.2 'n spesiale oprit wat dit maklik maak om vanaf die rolstoel op die voertuig te kom. So wat hulle hierby beteken of bedoel is hulle het safari ritte en dus het hulle dit maklik gemaak vir mense met rolstoele om maklik op die safari kar te kan op en afklim om ook die safari rit te kan geniet. Dan as ons gaan kyk na nommer 2 bespreek die begrip van universele toegang. Universele toegang beteken dat die aktiwiteite en attraksies toegeruis is vir almal. So dit meen dit maak nie saak so wat se geslag, geloof, ras of gestremthede jy het nie, is dit toeganklik vir almal. Dan as ons gaan kyk na nommer 3. Volhoubare toerisme is gegrond op gesonde omgewings, maatskaplike en ekonomiese beginsels. Verduidelik hoe die bestuur die volgende in werking gestel het. 3.1 maatskaplike ontwikkelingsprogramme. So gaste wat die plek besoek het, word gevra om klere saam te bring wat geskenk kan word aan die weeshuis. Hulle word ook gevra vir donasies wat geskenk kan word vir die weeshuis en aanbelegging vir privaat plekke ontwikkel die plaaslike gemeenskap se vermoë dan as ons gaan kyk na 3.2 omgewingsontwikkelingsprogramme vir elke boom wat hulle verkoop het, word 'n ekstra boom gratis geplant. So daar word 'n bydra gemaak teenoor die omgewing. Dan as ons gaan kyk na nommer 4, moes jy gesê het wat is volhoubare en verantwoordelike bestuurplanne en universele toegang? Separie so on volhoubare en verantwoordelike bestuursplanne. Ontwikkel 'n webwerf wat vir mense met gestremdehede toeganklik is. Neem 'n verskeidenheid personeel in diens wat verskillende tale kan praat. Lei plaaslike gemeenskap op om verskillende behoeftes van kulture te voorsien reël dae of tye met spesiale pryse of afslag vir blopbesprekings, lei plaaslike gemeenskap op en dan betaal die plaaslike gemeenskap 'n billike loon. Dan as ons gaan kyk na die universele toegang, opritte vir mense met rolstoele, brail-inligtingspoorde, kamers vir moeders en babas en dan fasiliteite vir gesondheid. Dan as ons gaan kyk na aktiwiteit 2 wat deel was van 4.4 se ikone en atraksie PowerPoint slides. Nommer 1 het gesê, lys die eienskappe van 'n suksesvolle toeriste besienswaardigheid. So baie toeriste besoek die besienswaardigheid, die besienswaardigheid verdien 'n wins, herhaaldelike besoeke as daar positiewe terugvoerings is dit is alles eienskappe van as 'n toeriste besienswaardigheid suksesvol is. As ons gaan kyk na nommer 2, stel maniere voor waarop 'n stuurder van 'n besienswaardigheid meer besoekers buite seisoen kan aanmoedig. So as dit nie skoolvakansie is nie, spesiale pryse vir skoolgere, studente en pensionaars aan te bied. Spesiale pryse vir groepe spreekings, maak voorsiening vir bidplek vir moslems en dan stel persone aan wat meertalig is. So as jy dan 'n toerist kry van oorsee af, dan is dit verkwikelike goeie idee om 'n persoon te gekry het wat meertalig is wat hierdie persoon kan help in sy taal. Dan Nommer 3 verduidelik wat bestuurders van 'n besienswaardigheid kan doen om te verseker dat die werklike getal besoekers die teikengetal besoekers sal oortref. Hou die besienswaardighede in stand. So in ander woorde, aso iets gebreek het, moet die besienswaardigheid dit vinnig regmaak. Die tuine word in stand gehou, die buitekant en die binnekant word in stand gehou bemark die besienswaardigheid op sosiale media en in koerante, voldoen aan jou reklamebehoeftes en dan toeriste moet waarde vir hulle geld kry. Daarna soos ons gaan kyk na nommer 4, lys 'n paar positiewe uitwerkings wat 'n toeriste besienswaardigheid kan hê op 4.1 die plaaslike gemeenskap. Die plaaslike gemeenskap se lewenstandaard kan verhoog. Die infrastruktuur kan verbeter van die plaaslike gemeenskap, die land se PPP verhoog, werksgeleenthede word geskep en aan enige ander relevante antwoord. As ons kyk na 4.2 die omgewing, kry geld om die omgewing te bewaar, herstel die omgewing, beskerm die omgewing deur projekte, byvoorbeeld herwinningsasblikke natuurlike hulpbronne op 'n volhoubare en verantwoordelike manier te gebruik om inligting oor die omgewing te verskaf en 'n bewustheid onder toeriste te kweek oor die gevolge van hulle dade vir die omgewing. Dan die laaste vraag, lys twee maniere waarop 'n besienswaardigheid herhaalde besoekers kan aanmoedig. Nou hier kan da bou meer as net hierdie paar antwoorde wees, want as jy dink as jy na 'n besienswaardigheid toe gaan, hoekom sal jy teruggaan na daardie spesifieke plek? So as hulle dalk spesiale pryse vir skoolgere, studente en pensionaars aanbied, voorsiening maak vir bidplek vir moslems, uitstekende dienslewer, maak seker mense voel veilig want dan sal hulle terugkom en aan enige ander relevante antwoord wat jy dink. Dan as ons kyk na aktiwiteit van die moederstad as 'n top atraksie, hiersou kan jy self deur die memorandum lees en jou eie aktiwiteit merk omrede daar meer as een antwoord by elke vraag is. Nou gaan ons begin hier om te kyk na buitelandse voluta. Die eerste term is die BBP. Dit is jou bruto binnelandse produk is 'n totale waarde van alle goedere en dienste wat in een jaar in 'n land geproduseer word. So as jy Suid-Afrika vat, is dit slegs die goedere en dienste wat binne Suid-Afrika geproduseer word. Geen, geen, geen buitelandse invoerprodukte word in berekening gevat as alle met 'n land se bppw werk nie. Dan as ons kyk na valuta, 'n ander naam vir geld. Buitelandse valuta is geld uit 'n ander land. Wisselkoers verwys na die koers waarteen die geldeenheid van een land geruil word vir die geldeenheid van 'n ander land. So kom ons sê jy wil Europa toe gaan en die wisselkoers is 23,37 beteken dit dat vir elke R23.37 gaan jy 1 pond kan kry en dit is die wisselkoers dan die buitelandse valuta kan ook beskou word as die proses om een geldeenheid na 'n ander geldeenheid om te skakel soos wat ons gesê het by koulpunt nommer 3 Dit gaan oor geld wat uit 'n ander land is. So jy vat jou rand en jy omskakel dit na 'n ander geldeenheid in 'n ander land. Dan as ons kyk na bank verkoopkoers is die koers waarteen 'n bank buitelandse valuta sal verkoop en 'n bank aankooppoers is die koers waarteen 'n bank buitelandse valuta sal koop. Nou moenie die mekaar raak met bank verkoopkoers en jou bank aankoopkoers nie. Dit is belangrik dat jy hierdie twee terme onderskei van mekaar af. Hierso's 'n voorbeeld. 'n Toeris keer terug van 'n reis na Amerika met 1000 dollar. Hy verkoop sy buitelandse valuta aan die bank teen die bank aankoopkoers van 7,95 dollar teenoor die rand. Hy kry dus 7950 rand vir sy dollars. 'n Ander reisiger op pad na Amerika koop 'n 1000 dollar teen die bank verkoopkoers van 8,26 dollar teenoor die rand. Dit beteken dat sy 8260 R moet betaal vir dieselfde 1000 dollar wat die bank so pas vir R7950 gekoop het. Dus maak die bank 'n wins van R310 deur net dieselfde 1000 dollar aan te koop en dan te verkoop teen verskillende aankoop en verkoop koerse. So en ander woorde as 'n toerist dalk of jy ander geldeenhede in Suid-Afrika inbring verkoop jy daardie ander geldeenheid aan die bank so dit is jou verkoop so jy verkoop dit aan die bank 'n ander geldeenheid en jy koop sús 'n ander geldeenheid by die bank as jy na 'n ander land toe gaan So, jy koop met jou rand, koop jy 'n ander geldeenheid en jy verkoop ander geldeenhede vir die rand. Ek hoop dit maak vir julle sin. As dit nie sin maak nie, wees vry om my te WhatsApp, ek sal julle help. Dan as ons kyk, 'n gesonde BPP lei tot werkskepping ontwikkeling van infrastruktuur ontwikkeling van vaardighede geld kry uit uitvoerprodukte en dan trek belegging aan so dit is baie baie belangrik dat 'n land 'n gesonde BPP, heet, want een een BPP heet, het want sodra 'n land 'n gesonde BPP het is dit baie maklik vir buitelandse mense om te belê en 'n land. En dan kry 'n mens ook meer geld uit uitfoorprodukte uit, want mense van buite af sien, okay, hierdie land het 'n baie goeie BPP. So dus kry hulle meer goed uit die land uit en dan kry jy geld vir die uitvoerprodukte. En dan dit help om voordegere in die land te ontwikkel en dan infrastruktuur en dan logies werkskepping wat die heel belangrikste is. Hoe toerisme bydra tot die BBP van die land? Deur toerismeprodukte en dienste te gebruik, word belasting en heffings verhoog wat tot die BBP bydra. Lewensstandaarde sal verbeter word deur geld wat direk en indirek deur toerisme verdien word. So kom ons bespreek net gaga eers daardie twee kolpunte. Die eerste kolpunt beteken dit as jy dink as hier 'n groot soos die sokkerwêreldbeker um toe dit in Suid-Afrika was, dan ewe skielik gaan al die pryse op van akkommodasie, vervoer, kos, klere, omrede hulle weet daar kom baie toeriste van buite af en hulle kan hulle geld kom spandeer in Suid-Afrika en dit meer hulle gaan dan 'n beter BBP kan hê in die land as hulle hierdie toerismeprodukte en dienste gebruik om meer geld te kry deur om die pryse daarvan te verhoog Dan as ons gaan kyk na kol.2, die lewensstandaarde sal verbeter word deur geld wat direk en indirek deur toerisme verdien word. So basies, dit kom neer op die vermenigvuldigingseffek, daai wat ons al baie keer oor gepraat het, wat as 'n toerist geld spandeer, byvoorbeeld by sy akkommodasieplek, betaal die akkommodasieplek sy werkers. Daai werkers gaan spandeer hulle geld by 'n ander So aspie kampai of checkers, daai mense moet nou weer alle mense betaal en so hardloop die siklus aan. So dan word mense direk of indirek positief beïnvloed deur die toerisme se geld. Dit sel die vermenigvuldigingseffek in werking stel wat werk en ondernemingsgeleenthede skep en sodoende die lewensstandaard verbeter sere so, kom neer op dieselfde punt by ag kolpunt nommer 2. Al wat hier ekstra is is dat as 'n werk en 'n onderneming meer geld kry, meen dit hulle kan hulle besigheid vergroot of hulle het meer geleenthede om te verbeter. Dit dra by deur infrastruktuur te ontwikkel. So weer eens, as jy dink toe die sokkerwereldbeker in ons land was, do as al die infrastruktuur verbeter, so die paaie was opgegradeer van die hospitale, die stadions. So dit alles is hoe toerisme bydra tot die BPP van 'n land. Want hoe meer geld hulle in 'n land inbring, hoe beter ekonomiese vloei is daar in die land. Vaardigheidsontwikkeling kan aangemoedig word So daar gaan geleentheid wees vir meer mense om meer vaardighede aan te leer om slimmer te word, om meer ehm um, geskoold te wees sodat hulle nog meer die BBP kan verhoog in 'n land. Dan as ons gaan kyk na oorsake vir die randskommeling. So dit is rand fluctuation in Engels. Oh fluctuation, skissie so ekonomiese ontstelling stakings arbeidsonrus wêreldgebeure seisonaliteit polig of politieke veranderings so dit kan alles 'n invloed hê op hoe 'n wisselkoers geaffekteer word ehm um, as ons nou vat byvoorbeeld met hierdie koronavirus wat in die hele wêreld is hoe baie ekonomiese probleme is daar nie en nou is dit ewe skielik nou van die lande se rand of se dollar nie eers meer so sterk soos wat dit was nie en dit maak 'n groot of dit is 'n groot oorsaak in 'n land wat 'n land negatief beïnvloed. Dan as ons kyk die impak van swak rand op inkomende en uitgaande toerisme inkomende toename in buitelandse besoekers aan Suid-Afrika toename in toerisme uitgawes meer waarde vir geld en dan verhoog die lengte van die verblyf so dit beteken as ons rand swak is meen dit mense van buite af kry meer waarde vir hulle geld eenheid wat beteken Byvoorbeeld, kom ons vat die pond is 23,37. So dit beteken jy moet letterlik R 23,37 uithaal om 1 pond te kry. Maar waar hulle kom met 1 pond, dan kry hulle R 23,37 sent. So dit beteken ons rand is swak en toeriste hou daarvan want dit mean hulle kry meer waarde vir hulle geld eenheid. Hy teenoor minder Suid-Afrikaners kies om oorsee te reis omdat dit duur is. Toeriste spandeer minder op internasionale bestemminge, meer kies om binnelands te reis, toename in binnelandse reis. Voordele van die gebruik van jou Britse pond in Europa of Europese lande om reis en uitgawes in buurlande te gemaklik om die streeks ekonomie te versterk om 'n sterk geldeenheid op die wêreldmark te wees is die geldeenheid sterker as ander lande se geldeenhede so dis wat ek nou net gesê het as 'n plek se geldeenheid baie sterk is meen dit hulle kry meer geld soos 'n meer geldeenheid in 'n ander land vir hulle 1 dollar Omskakeling van geldeenhede. Wanneer ons 'n buitelandse geldeenheid omskakel in Suid-Afrikaanse rand, vermenigvuldig ons byvoorbeeld die dollar, wat beteken dat dit kos 19,05 rand om 1 dollar te koop. So vir onderstel jy wil 800 dollar omskakel in rand, gaan dit wees 800 dollar Mol die 19,05 wat die wisselkoers is en jy kry R15240. Dit beteken dat jy R15240 nodig het om 800 $ te kry. Wanneer ons van Suid-Afrikaanse rand in 'n buitelandse geldeenheid omskakel, deel ons. So veronderstel jy wil R500 omskakel en dollar wanneer jy dit R500 vat gedeel deur die 19,05 wat die wisselkoers is en jy kry 26,25 dollar. Onthou altyd om af te rond tot twee desimale. So dit beteken jy gaan 26,25 dollar kry vir 500 rand. Dan gaan julle gaan kyk na die aktiwiteit wat julle kan gaan doen. Die memorandum is op die volgende bladsy of hierdie is die vra en dan die memorandum op die volgende bladsy. As jy enige vrae het, wees vry om my te vra en ek sal julle help. Dan moet julle asseblief voortou om aktiwiteit 7 te doen en aktiwiteit 2 wat 'n volita koersbladsy is en aktiwiteit 2 paskies <coughs> wat vergelyking tussen wisselkoers. Hieso is die aktiwiteite vir julle opgesit wat julle asseblief nou moet gaan kyk en dit doen in julle boeke. Dan moet julle 'n lekker dag verder hê en dan praat ek weer met julle by die volgende les.